Verander jou besluit. Daar's 'n oomblik in elke mens se lewe wanneer jy agterkom, hierdie pad werk eenvoudig nie meer nie. Miskien is dit 'n verhouding, 'n gewoonte, 'n manier van dink of dalk net 'n besluit wat jy jare gelede geneem het en nooit weer bevraagteken het nie. En tog bly ons dikwels vasgevang uit vrees dat verandering van gedagte na swakheid of na mislukking sal lyk. Interessant genoeg bevestig die breinwetenskap eintlik die teenoorgestelde. Navorsers het lank gelede reeds aangetoon dat leer plaasvind wanneer daar verskil is tussen dit wat ons verwag en dit wat werklik gebeur. Hulle noem dit prediction error. Hierdie oomblik van teleurstelling of mislukking is nie 'n fout in die stelsel nie. Dit is die stelsel wat juis werk. Elke keer as die lewe anders uitdraai as wat ons beplan het, kry ons brein die geleentheid om ou oortuigings op te dateer en beter besluite te bou. Groei kom nie ondanks ons foute nie, dit kom juis daardeur. God werk al jare met hierdie beginsel. Deur die profeet Jesaja roep hy sy volk op om nie vasgevang te bly in die verlede tyd nie, maar oop te wees vir 'n nuwe rigting. In Jesaja 48, ekskuus, Jesaja 43 vers 18 tot 19 lees ons: Maar moenie net aan die vorige dinge dink en by die verlede stil staan nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan al op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Ek maak in die woestyn 'n pad. Ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. As jou pad nie meer die gewenste resultate lewer nie, is dit nie meer 'n skande of is dit glad nie 'n skande om te draai nie. Dis eerder wysheid. God is juis besig om paaie oop te maak waar jy nog net woestyn sien. En daarom mag jy bid: Vader, gee my die moed om eerlik te wees oor die paaie wat nie meer werk nie en die geloof om U vir die nuwe rigting te vertrou. So die vraag vir jou vandag is: aan watter pad hou jy vas net omdat jy dit lank reeds volg en om een of ander rede bang is om te verander? Maar as jy eerlik kyk, dan weet jy hierdie pad werk eintlik nie meer vir jou nie. 'n Ou Ierse spreekwoord sê: "Throw your hat over the wall." Implikasie is, as jy jou hoed oor die muur gegooi het, dan moet jy dit gaan haal. Dit sit jou aan die gang. So verander jou besluit. Leef geïnspireerd.